So David skryf in Psalm 24:3. En hy sê, wie mag klim op die berg van die Here en wie mag staan in sy heilige plek? David sê eintlik hier, dat hier die wegpaal op ons allemaal is, wat in een verhouding stap met die levende God, geen makkelijke weg is nie. Dit is althans, soos wat Hebreërs 12 sê, om een verhouding te hee met die levende God, is soos om een verhouding te hee met een verterende vuur. Ons staan constant is in hierdie vuur. En David sê hierdie ding raak, en hy sê, maar wie is daar op hierdie aardbodem, wat bereid is en kan staan? Yes man, en dit is eintlik precies die waarheid, constant word ek en jy oorrompel met slechte nuus en omstandighede in ons land en in ons levens, of het nou is oor dood of ekonomiese onstabiliteit of armoede. En wat hierdie veroorsaak is dat daar struikelblokke in ons weg geplaas word. En daar die struikelblokke is die meerderheid van die tyd onsself, nee? Ons eie vrees en ons eie stress oor hierdie dag van môre. En wat het veroorsaak is dat ons God nie meer kan hoor nie. En ons sien hom nie meer. Ons sien hom nie in hierdie onmiddellike plek waar ons staan nie. Dan staan ons nie meer in hierdie heilige woning van hom, of klim op hierdie berg van die Here. Maar dan kom Petrus in 2 Petrus 1:10 en hy sê vir ons, julle moet julle des te meer beywer om julle roeping en verkiesing vast te maak, want wanneer julle dit doen, sal julle nooit struikel. So hoe struikel ek en jy in ons lewe nooit weer? Sê Petrus, is daar twee elemente, daar is twee komponente aan hierdie. Jy moet jou roeping vastmaak, maar saam met dit moet jy jou uitverkiesing soos 'n pen in die grond inslaan. So Petrus sê die eerste komponent aan hierdie plek waar ek en jy nooit struikel nie, is dat ons roeping moet vastmaak. Hierdie woord roeping het ons nou al baie oor gepraat. Dit is die blauwdruk van dit wat God oor jou gedroom het nog voordat dat tyd was. Dit is die rol wat jy speel, die spesifieke rol, wat jy in jou alledaagse stap in hom moet kan hê en optel. Dit is soos 'n mantel waarmee jy bekleed word. Dit is 'n onvervangbare rol wat jy speel in sy agenda. Die woord roeping kom van die Griekse woord klesie af, wat spesifiek beteken 'n roepstem wat van God afkom tot jou. Dit is jou vermoë om sy stem te kan hoor en dit te laat plaasvind deur jou. Maar om God se stem te kan hoor, geliefdes, vra iets van jou. Dit vra 'n aflegging van jouself. Jy moet jouself kan neerlê sodat God se agenda deur jou kan plaasvind. Jy word die poort, soos wat Psalm 24 sê vir ons, jy word die poort waardeur hierdie bruidegom Jesus eintlik kan uitstap en die wêreld bedien. Jy word die stem in die duisternis. En dan kom ons by die tweede komponent uit wat Petrus vir ons gee. Hy sê, hoe struikel ons nooit nie? Jy moet jou verkiesing vastmaak. Yes man, so hierdie verkiesing is eintlik iets totaal anders as dit wat ons nog altyd geglo het. Ons het geglo na uitverkiesingsleer, waar God spesifieke mense kies om voor te loop of in hulle hoë roeping te stap en ander is nie gekies nie. En as jy in daardie groep is wat nie gekies is nie, dan is dit ongelukkig nou bad luck. Jy is nie deel van daardie uitverkore volk nie. En daar is ongelukkig vir jou geen keuse wat jy kan maak om dit te verander nie. Nou hierdie is glad nie die waarheid nie. Die woord uitverkiesing kom van die Griekse woord prognose af, wat spesifiek eintlik keuse beteken. Die woord prognose, dit is waar vandaan ons Afrikaanse woord ook kom. En as ek vir julle 'n voorbeeld kan gee, wanneer ek 'n kankerleier is en ek sit met 'n baie ongesonde lewenstyl, dan gaan ek na die dokter toe om vir my 'n spesifieke prognose te gee oor my lewensverwagting. As jy dit nou so wil noem. Dan sê die dokter vir my, in jou huidige kondisie waar jy kanker het en jy rook en jy drink en jy oefen nie, kyk jy omtrent dat jy nog 10 jaar lang kan lewe. Maar dan sê die dokter vir jou, en dit is eintlik sy prognose, sy oplossing. Hy sê, wanneer jy ophou rook en drink, kan jy 15 jaar lewe. Wanneer jy begin oefen, kan jy kyk na 20. Wanneer ons vir jou chemo gee, kan ons kyk na 30 jaar wat jy kan lewe. So sy prognose is 'n keuse
wat hy in jou hand plaas, 'n besluit wat jy moet kan neem elke dag van jou lewe. En dit is precies hoe uitverkiesing werk. God is 'n God van liefde. En daar waar hy is, is altyd keuse. Nou hierdie idee van dit die God is, hierdie God wat vir jou elke dag van jou lewe 'n keuse gee, 'n prognose gee, 'n roeping gee. Al wat ek en jy moet doen is om dit op te tel, aan te trek, in te stap. Is die God wat ek wil dien, 'n God wat my die vermoë gee en genade gee aan 'n tweede kans. Elke dag van jou lewe is 'n tweede kans, né? Nee? Na die tweede kans sal nooit weggaan. Al wat ons moet doen is 'n besluit maak oor ons lewe. Wat is ons bereid om neer te lê en op te tel? Die skrif sê dit baie mooi vir ons in Deuteronomium 30. Hy sê naby jou is die woord in jou mond en in jou hart. Naby jou is die oplossing, né? Dan gaan hy verder en sê hy vandag lê ek voor jou die lewe en die dood. Kies dan nou die lewe. Vandag lê ek voor jou hierdie plek waar ons kan aangaan soos wat ons is in die vrees en die turmoil van die wêreld, in die angstigheid van ons lewe. Ek noem daardie die dood. Maar saam met dit is daar 'n weg van die lewe. 'n Plek waar ons hierdie roeping kan optel, sy stem kan hoor en 'n besluit maak dat die Vader deur ons kan manifesteer op aarde. Mag ons vandag hierdie ding verstaan. En elke dag 'n ander besluit maak, 'n nuwe weg.